Okay, mijn naam is Romario Engri Drury. Ik werk voor Walter Wetsuo nu voor 10 jaar voor Dr. Oostubesing. Ons doen wildvang en ons maar baie van die tye ons doen die taartwerk van onze basis af Fiat. Is 'n groot Fiat. So wat ek baie van hou is om olifante te taart. Hy is my eintlik die wat op my hart is. So wat ons ook doen is, as ons nie uitgaan nie, dan doen ons plaaswerk. Ons doen enige soort werk, as dit nou bou of enige ding is, ons doen dit. Want ons het groot opleiding hierso. Ek is die co-driver van meneer Frederik Kashire. Want as ons uitgaan, dan gaan ons altyd saam. En ek is altyd met hom, om die bokke te voeren. Om goed na die bokke op te pas en so. Dat ons altyd onze bokke in goeie conditie gaan aflei. Ja, daar is ek.